Goeie graad 12's, lekker om weer met julle te gesels. Ons gaan vandag aan met ons landelike nederzettings. En ek hoop julle waardeer my mooie prentjies hierachter. Dit is hoe dit in die Kaap lyk, tussen die Kaapse plooiberge. Met al die vrugbare valleie daaronder. En baie keer is dit alluviale grond. Want die riviere kom so uit die berg uit en dan vorm dit alluviale waaiers en is dan vrugbare landbougrond. So kom ons gaan kyk nou na wat ons nou alles vandag gaan doen. Ek hoop jy het nou al jou papiere voor. Goed, so die wanneer gaan jy verspreide patroon kry? Wanneer gaan jy kernpatroon kry? Nou op bladsy 5 klassifiseer hulle dit op 3 maniere. Hulle praat daar van fisiese toestande en hulle praat van ekonomiese faktore en hulle praat van sosiale faktore. Nou ek gaan net elkeen gaga opsom. By fysische toestanden, bijvoorbeeld als dit in een gebied is waar daar min water is, dus in een woestijn, daar gaan jy kernvorming kry rondom een waterbron. So waar daar min water is, gaan mense hulle nederzetting sê rondom een waterbron. Het gaan dan aan hier door die kernpatroon. As het gaan om sociale faktoren, wil party mense graag in groepe by mekaar woon en dan is hulle plase dan aan die buitenkant van die dorp. So ek wil hê dat julle daardie bladsy op julle eie moet julle gaan deurlees en dan gaan julle net nou gaan julle goed dan hierby skryf. So merk net daar NB dat jy net terugkom na die bladsy toe en dit wat ek nou vir jou gaan gee gaan byskryf asseblief. So, hier het ons nou een paar foto's. Nummer 1 van kernnederzettings, kernlandelike nederzettings. Daar kun jy die dorpie sien met al die plaasopstalle. Hier is nog een beetje kleiner. Dan die verspreide landelike nederzettings. Nou, graad 12's, in die les wat nou verder gaan, gaan ek twee goed behandel. Nou wil ek hier dat jy moet mooi verstaan. Daar is faktore wat aanleiding gee tot kernvorming. Of die vorming van verspreide nederzettings. Faktore wat daartoe aanleiding gee, wat gaan maak dat mense in 'n kernnederzetting woon en ander in lande, in 'n die geïsoleerde verspreide patroon. Dis die een ding. Die ander ding is, daar is voordele en nadele aan albei verbonde. So daar is voordele om in 'n kernnederzetting te woon, maar daar is ook nadele. Dieselfde hier, daar is voordele om op jou eie plaas self te bestuur, maar daar is ook nadele van 'n verspreide nederzettingspatroon. As ek kyk na hierdie kernpatroon, gebeur het dikwels dat 'n boer het een van sy plase is in daai ligging, 'n ander plaas is daar, 'n ander plaas is daar. So, uit die ekonomiese oogpunt is dit nie goed nie, want dit beteken dat hy het, sy plaas is verspreid oor 'n groot gebied, so hy moet nou eintlik, as hy sy masjinerie by die plase moet uitkry, dan mors hy eintlik baie tyd, en die ander ding wat hulle mors is dan die brandstofkoste. Dis makliker om 'n plaas te bewerk as jou grond alles aan een is. Dit is dan by die kernpatroon. Goed, by die verspreide patroon, daar kan jy sien, is sy plaas alles is aan een, so hy boer gemechaniseerd, hy hoef nie tyd te mors om te ry na verskillende plekke nie. Uit 'n sosiale oogpunt is die verspreide patroon sleg, omdat jy eintlik dan ver is van mense. Deesdae met die misdaadsyfer is dit ook dan 'n probleem om in 'n verspreide nederzetting dan te bly. Wat die misdaad betref, deesdae verkies mense om dan in 'n kernnederzetting te bly en dan uit te ry na hulle plase toe dan elke dag. So, daar is voor en nadele dan van elkeen van hierdie patrone. Ok, hier is net weer 'n herhaling van wat is 'n kernpatroon, so die gehuggie en die boeredorpie is 'n kernpatroon, die plaasopstalle is 'n kompakte eenheid, so hulle is allemaal by mekaar, individuele huise is na by mekaar, dit gee die kernpatroon.
Die verspreide patroon opstel is ver van mekaar af, hulle is geïsoleer. So ek wil hê dat jy hierdie moet verstaan en dit leer en dit dan sommer ook afskryf daar by die blokkies op bladsy 5. Goed, wat gee aanleiding tot die kern en die verspreide patroon op bladsy 5? Waar jy extensieve boerdery het, met daai groot plase, daar neig die plaasopstalle om ver van mekaar af te wees. Kommersiële boerdery ook, en dan dikwels is hier die plase onder privaat besit, so dis jou eie plaas, so hoe jy boer gaan bepaal hoeveel wins jy maak en die wins is dan jou eie. Hierdie kry jy ook waar grond ooral ewe vrugbaar is. So, jy kan jou plaas opstel gewoonlik in die middel van die plaas, want dit is ekonomies ook die beste. En dan ook waar water volop is, sal jy verspreide patroon kry. By kernpatroon is dit waar daar intensieve boerdery is, daar kan jy die kerndorpie sien, en hierdie lyk soos groenteplase op daardie gebiede daar. Maar is ook kommersiële boerdery. Maar hierso is hierdie boeredorpies is die boerderyomgewing is gewoonlik onder gemeenskaplike besit. Gewoonlik word dit besit deur 'n groot maatskappy of deur die regering en die boere werk dan eintlik vir 'n salaris. Teenoor hierso by privaat besit hoe jy boer gaan jou wins bepaal. Hierso kry jy 'n vaste salaris. Jy nou goed boer of swak boer, jy gaan 'n salaris dan kry. Mits die regering dan geld inkry. Goed, dan besproeiingsplase, dis nou mos waar daar min water is, is ook dan geneig om dat die dorpie, dat al die boere dan in die dorpie dan bly. En dan is dit ook 'n tradisionele ding dat boere dan in 'n kernpatroon bly. Ek dink byvoorbeeld hier aan 'n Zulu kraal. Daai mense bly in hulle kraal, dit is dan 'n kernpatroon. So wat gee aanleiding tot die kern en die verspreide patroon? Hier is 'n deel van die antwoord. Op hierdie bladsy weer, die kernpatroon, losstukke grond, die voorman bestuur die grond, die mense daar neem gemeenskaplike besluite. Woon in die boeredorpie, maar hulle reis baie. Dit bemoeilik meganisasie. So hier is nou 'n paar voordele en nadele. Die verspreide patroon is 'n groot plaas. Die boer bestuur dit self, hy maak sy eie besluite, hy bly op die plaas, hy reis nie baie nie, maar dit maak meganisasie makliker. So jy moet 'n idee het van wat is kern en wat is verspreid. Goed, hierso nou weer, wat gee aanleiding tot die kern en die verspreide patroon? So ek wil hier hê dat jy gaan kyk wat is ingetik op bladsy 5, gaan kyk wat het ek hier geskryf en dan gaan skryf jy by. So hier daar staan skryf af, leer en verstaan. So ek gaan nou nie weer al hierdie herhaal nie. Wat gee aanleiding tot die patrone? Net hier prentjies om vir jou te wys, intensiewe boerdery, dit is kommersiële boerdery. Plase is klein en daar kan jy sien is al die plaashuise daar in daardie lyn. Goed, verspreide patroon, hier kan julle sien, is groot plase, hier is een plaas opstel wat ek hier sien, duurver is nog ene, duurver is nog ene. Groot plase, opstelle ver van mekaar af en jy kry dit gewoonlik by extensieve boerdery. Goed, weer verspreide patroon, maar hier kan jy baie mooi hierdie dorpie sien, dit is kernpatroon. So onthou nou, as ek vra wat is patroon, dan sit een van drie. Dis verspreid of kern of verspreide kernpatroon. Kern, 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 maar verspreid. Hier is weer 'n kernpatroon. Extensieve boerdery gee vir jou 'n verspreide patroon. Hoop die prentjies help. Goed, nou gaan ons kyk na die voor- en nadele. Dis net nou se prentjie wat ek nou net hier bietjie vergroot het, die voor- en nadele van om in 'n kernnedersetting te bly of in 'n verspreide nedersetting. Nou blaai na bladsy 6. Goed, hier sê ek weer, skryf af, leer en verstaan.
So voordele, hier het ek al gesê, privaat besit, eie baas, werk vir wins, neem eie besluite, infrastructuur word nie oorlaai nie, self onderhoudend, ekonomiese voordeel. Maar die nadele is jy sociaal afgesonder, jy moet ver raai as jy saam met vriende wil kuier. Ver afstand na die dienste, ver afstande na die dorpe toe. Een groot nadeel in Suid-Afrika deesdae is die misdaad. En hierdie ouens is blootgestel aan grondhervorming. Meer daaroor volgende week. Boer kan nie op die gemeenskap staat maak vir hulp nie. Dis kapitaal intensief. So as hy met kapitaal uitgee, is dit ook sy eie. Die wins is sy eie, maar die uitset is ook sy eie. Nou die voor- en nadele van die kernnedersetting, dat is een sekuriteitsvoordeel. Maar een nadeel is dat ze gebrek aan privaatheid. Een voordeel is dat sociale interactie. Dat is meer werkslede, hulle deel hulpbronne. Maar die nadeel is dat is minder eie initiatief. So graad 12, gaan kyk wat daar staan op bladsy 6, julle sal sien een paar van die goedes in my eie handskrif. En dan voeg jy dan net by, asseblief, sommer op die papiere. Dit is een prentjie van een landelike nedersetting, lyk soos bestaansboerdery hierso. Kan net kyk na die kwaliteit daar van die heininge en die goed, en bome en bos wat net afgekap is. Goed, nou die tweede deel wat ek nou wil doen is op bladsy 7. En hier kan jylle, dit wat ek vir jou nou vraag om af te skryf, gaan jy nou sommer op bladsy 7 afskryf. Ek is nou klaar met patroon. So ek hoop jylle verstaan, nou patroon is verspreid kern en verspreide kern. Maar vorm is daar hoofsaaklik 5 vorms van landelike nedersettings. Dit gaan hier oor die shape. What is the shape of van hierdie nedersetting? Kan jy nou nie Engelse woorde dink nie. Nou, wat bepaal die vorm van een landelike nedersetting? Hoe die paaie of spoorlijne lê, langs riviere, in valleie en veiligheid. Nou, daar is 5 vorms van nedersettings. Die eerste ene is een lineaire vorm. So, onder aan bladsy 7, julle sal julle sien, daar staan lineaire vorm. Dan is daar een ronde vorm. Dit is die onderste ene, die heel onderste ene, ronde vorm. Dan kry jy 'n stervorm, dis nie by julle geskryf nie, so skryf dit by 'n stervorm. Dan kry jy 'n T-aansluiting en 'n kruispad dorpie. So ek hoop julle sien dit onder aan bladsy 7, lineêr, T-aansluiting, kruispad en dan kringvormig. Bo aan bladsy 7 is daar nog prentjies ingeplak waar daar net behandel is lineêr, rond en dan T-aansluiting. Goed, so hier kan jylle sien is die T-aansluiting, so daar is een pad wat vastloop in die pad, so jy nedersetting ontwikkel al langs daar die T-aansluiting. So hier kan jy sien is meer soos een kruis, so dit is een pad wat die vorm van die nedersetting beïnvloed. So die vorm word beïnvloed deur paaie of spanne. Of, ons gaan nou kyk langs een rivier of in een lang vallei, of vir veiligheid. Mense wat in 'n dorpie wil bly vir veiligheid, gaan dan 'n ronde vorm hê. So skryf asseblief hierdie af. Goed, so kom ons kyk na die ronde vorm. Dit is daar op julle bladsy, heel onder. Of dan die tweede ene van bo af. Die tweede ene van bo af lyk soos die prentjie wat ek hier het. So jy gaan 'n ronde vorm hê rondom 'n mark. So, mense het oorskotte van hulle produkte en dan 1 of 2 keer in 'n week dan het hulle 'n mark en dan het jy nou die nedersetting wat om die mark ontwikkel. Of dit ontwikkel om 'n dam of rondom 'n dorpsplein. So, dis hoekom ek daar geskryf het 'n mark, 'n plein, 'n park of 'n dam. Nou, as hier 'n dam in die middel is, dan die vertrekke in 'n huis, nee, wat jy nou baie jy sit bedags in die vertrek in die huis, soos jy sitkamer, sal dan uitkyk na die dam toe. Nee, dis dan maar net vir die uitsig. Onthou maar net dit is gewoon ook een vraag wat gevra word. Goed, die tweede is 'n T-vorm of 'n kruispad aansluiting van paaie. So hier is nou paaie of trappies wat by mekaar kom.
deur een T of die kruispad vorm. So die ligging van paaie gaan sy vorm bepaal. Hier is 'n baie ou vorm. Hierdie was die geometriese vorm, lank gelede, baie keer nog vandag in Europese lande, bou hulle dorpie, en dan ommuur hulle hom, so as 'n muur om hom, en dan beplan hulle hom voor die tyd. So dis 'n baie, van bo gesien is dit baie mooi, so type van 'n vorm. Dan hulle, in die oude had hulle om die dorpie, het hulle kanaal gehad, soos hierdie, dis om die vijand uit te hou. Goed, so baie keer is dit ook om kastele, wat hulle hierdie kanaal of iets het. Nou, van boaf is dit een baie esthetiese, dit is een baie mooi vorm. Kyk hoe mooi is dit. Nou, ongelukkig sal ons nie hierdie jaar seker die Tour de France kan kyk nie, maar wanneer hulle vlieg oor die gebied waar die ons fiets ry, dan sien jy eindelijk baie van hierdie van die plase lyk nou nog steeds so. So, dit is een ou vorm van een nederzetting. Wat is hierdie vorm en waarvoor, wat is daarvoor verantwoordelik? Ok, nou moet jy nou hierdie prentjie gaan ontleed. So hier kan jy sien is 'n stroom, daar kan jy sien is 'n dreineer voor, en dan die lang werpige goed daar, dit is dan die landerye en dan die huise. So al die huise is langs die stroom, en dan het jy lang werpige landerye. Nou hoekom lê hulle nie al langs die stroom nie? Want as daar die boerse plaas so langwerpig is, dan gee dit meer boere toegang tot die stroom vir water. Maak dit vir julle sin. So hier is ook 'n straat of 'n pad, is dan ewewydig aan die stroom. Ook is hy nou redelik naby, so dat daar soveel as moontlik ruimte is vir die plaas, so dat hy soveel as moontlik winsproduksie kan maak uit die plaas uit. Goed, nog 'n lineêre vorm, Jonas, ek so ding sien, dan wil ek nie eers kyk daarna nie, maar jy moet. Kom ons gaan kyk hier. Daar het jy 'n road, nie, so daar is die pad, Dan het jy fencing, so daar is die fencing, die heininge, tussen die plase. Grazing, so dis vir die beeste en goed, die koeie. Farmstead, en dis nou die plaas opstal met die buitengeboue. En dan the area of natural vegetation, so dis daar die daar, dis gewone plante groei, en dan intense vegetable gardening, so dit is baie naby aan die rivier, vir die intensiewe boerdery. So, en dan kan julle sien dat die opstalle, is nou nie by die rivier nie, dis in elk geval gevaarlik as die rivier sou oorstroom, maar dis om soveel as moontlik plek te laat vir verbouwing daar langs die rivier. En dan die nederzetting, die huis is dan naby aan die pad, so dat hy toegang het tot die weiveld, en dan toegang tot sy boerdery. En gewoonlik, die intensiewe boerdery moet boer hulle met bederfbare produkte, so dit moet so gauw as moontlik by die mark kom, so die plaasopstel is dan ook naby aan die pad. Goed, ek het net foto's vir julle gekry van hierdie lineêre dorpies, kyk daarso. Sien julle? Dis mooi, nie? En dan kyk julle na die langwerpige plase daar, besproeiingsplase, heel waarskynlik. Heel waarskynlik is daar dorpie nou al langs die rivier geleë. Hierso kan julle sien, hy is al langs die pad geleë. En hier maak die dorpie, eintlik maak hy 'n T. Kan julle dit sien? I hope so. Goed, shape and form of settlement, so daar is 'n lang lineêre vorm. En daar is 'n ronde vorm. Dit lyk soos 'n kraal. Goed, sirkelvormige nederzetting. Ek het nou hier te vinnig geblaai, maar die vorige ene was ook 'n lineêre nederzetting. Sirkelvormige nederzetting, daarom vir jou te wys, daar is sirkelvormige nederzetting. En ergens in die middel, kyk, die middelste gebou dan, dis rondom 'n plein of 'n mark of 'n kerk. Hier praat ek van die Maasai kraal, dit kry jy in Kenia. So die mense bou hulle nederzettings daar, kan julle sien in die middel is daar nog 'n kleiner kraal. So in die aande bring hulle vee in, hulle hele plek is omheind met 'n takheining, bring hulle dit in, en die vee is dan beskerm daar van die wilde diere dan in die nag.
en dan met ons dit dakheining. Hulle vee is hulle geld. Jy kry dit ook bo op 'n heuwel, kyk na my volgende prentjie. Hierdie is ook in Frankryk waar hulle hierdie heuweldorpies gehad het bo op 'n heuwel. Dis ook eintlik net vir veiligheid in daardie dag. En kan hulle sien as die vyand aankom, kan hulle aanval. Goed, nou weer eens 'n ronde dorpies. Dis daai vensters soos wat ek nou gewys het, so jy het jou dorp in die middel en dan hierdie oud nou plaashuis en daar sy landery, plaashuis landery. Dit is bietjie meer ekonomies as wat sy grond versprei is rondom die dorpie. Goed, dan 'n kruispad dorpie. Ek het hierdie foto gaan haal. Dis 'n plek in Limpopo Oldeis. So hier kan jy sien is die daar kan jy sien is paaie in die dorp. Al langs daai kan dit dan nie mooi lees die 571 en die 572. So dit gaan 'n T-aansluiting dorpie wees en dan ontwikkel hulle 'n kruispad dorpie en dan bou hulle op tussen die kruis en dan word dit 'n ronde dorpie, dan word dit weer kruispad. Ek sal dit in die klas weer vir julle verduidelik. Daar's 'n definitiewe nodus, so nodus is waar paaie by mekaar kom. Goed, nog enetjie. Wat ek nou probeer verduidelik het, so jou dorp gaan al langs die paaie ontwikkel. Later word hierdie opgevul ook deur huise, daai tussenin stukkie en daai tussenin word hy rond. Nee, verstaan julle? En dan ontwikkel hy verder langs die pad. So hy is eers 'n T-aansluiting dan 'n kruis dan rond. Dan word hy weer soos 'n kruispad dorpie, dan word hy weer rond soos wat hy uitbrei. Goed, 'n mooi T-aansluiting dorpie. Daar's 'n spoorlyn, daar's 'n pad al langs die pad. Tussen die pad en die spoorlyn en hierdie kan net sowel in 'n vallei, soos in die Kaap met die Plooiberge, in die vallei kan dit ook ontwikkel. Goed, rond kruispad dorpie, lineêre dorpie. Ek herhaal net daar langs 'n pad of 'n rivier waar paaie kruis om 'n sentrale punt. Fotos verspreide loopplaas, verspreid en geïsoleer. Kyk 'n bietjie hoe word hierdie helling bewerk teenoor daai helling glad nie. En hier het ek hierdie ingesit want daar kan julle sien daai huise is nie onder in die vallei nie, maar teen die warm termiese gordel teen die middel hange. Daar's mooi kernvorming, daar kan jy sien die plase ook kleiner, heel waarskynlik besproeiingsplase. Nog prentjies om vir julle te wys, klein plase al langs 'n rivier. Daar's jou kerndorpie. Hierdie ene gaan 'n verspreide patroon hê. Goed, nou hier's my laaste enetjie. Jy moet asseblief weet, as ons vra van patroon, antwoord jy verspreid of kern. As ons vra vorm, is dit rond of kruispad of lineêr of T-aansluiting of ster. So daar's al die verskillendes daar vir julle. So vandag moet jy ken die oorsake voor en nadele vir kern en verspreide patroon en dan die vorms. Dis al wat jy vandag vir my moet ken. Jy gaan lees die bladsye, doen dit voor in jou skrif en dit wat ek vir jou vandag gevra het, skryf af asseblief. En dan gaan ons volgende week merk ons jou SIP aantekeninge. Jou SIP vraag bladsy 8 tot 14. Totsiens graad 12, mooi bly, soet wees.